Ons is hier by die Johannesburg Kunsgalerij en die vreemdste ding het nou gebeur. Ons kyk na die uitstalling van Richard Strydom met die titel Bleek en Johan stap by 'n vertrek in en ek dogte dis 'n ou stoorkamer of iets, want hier's 'n klomp meubels wat rond lê en dit lyk of dele van die gebou in mekaar geval het en toe sê jy vir my, maar dit is die uitstalling. Dit is deel van die uitstalling. Hoekom? Richard werk met die konsep van identiteit, spesifiek manlike identiteit en dan by uitstek wit mans. Nou, die gevoel wat ek kry is dat daar's twee foto's wat in hierdie ruimte, soos jy sê, uitgestel is. Die res is daarom in een skaflike galery. Maar ek dink wat hy daarmee wil sê is dat identiteit is gekonstrueer. Dis iets wat gemaak word, dis iets wat afgetakel kan word eweneens. En ek dink dis deel van die werk wat hy doen, is dat hy jou wil nadink oor hoe jy identiteit konstrueer en dat hy jou ook laat nadink op maniere hoe jy daaraan kan begin torren. Want identiteit is nie 'n gegewe nie, dit is iets wat mettertyd tot stand kom. Mens praat jouself as het ware in identiteit in. Die bourommel maak dan sin, maar hier's oral bankies, houtbankies en stoele met tafels. Hoe pas dit dan? Stoorkamer. Een stoorkamer van idees, een stoorkamer van geskiedenisse. En as jy gaan kyk na die uitstelling se titel is dan Bleek. Jy kry daarin bleik, jy kry blank. Jy kry ook die element van wat sal mens dit noem afwit of whitewash. Die baie keer die bedoeling om 'n geskiedenis te whitewash, om dit nou maar so te uit te druk. En daarhalwe die stoorkamer van idees, die rommelkamer van gedagtes. 'N tweede deel van die werk is ronde skilderye in ronde rame. En dit is foto's weer van 'n manspersoon en dit lyk vir my na iemand anders se hand wat in die skerm inkom en sy vinger in die persoon se mond indruk. Richard werk in foto's, dis sy medium waarmee hy werk. Dit verwys na ondersoeke wat gewoonlik op skool gedoen word of mediese ondersoeke om te wil ondersoek instel asof 'n mens met watter empiriese ondersoek as het ware identiteit sal kan bepaal. Die fotoreeks se naam is Dwang en dit verwys ook na die dwang waaronder 'n mens geplaas word. Dat mag nie net op jou afgedwing word nie, maar dat jy ook saamspeel en dat jy mag ook vatplek kry of vatplek gee. Opvallend dat die foto's, nie een van die foto's het rubber handskoene aan nie, wat jy sou wou verwag van mediese ondersoeke. Verwys na 'n tyd wat dit gewoon nog net nie eers belangrik was nie. Deel van sy werk wat nie hier is nie, op hierdie uitstalling is nie, het dan ook ander forme van hierdie mediese ondersoeke sluit dan ander vorm van hierdie mediese ondersoeke in. En dan een derde deel, ook nog een reeks, is weer een mans persoon met vingers wat in die vorm van een geweer is. Ja, die middelvinger en die wysvinger en die duim, wat dan as het ware vuurwapen word, waarmee van hierdie handvuurwapens is dan op die kyker gerig, maar baie daarvan is ook onder die keel of in die mond wat dan ook dui op ontsnapping van om weg te kom van hierdie dwang, weg van hierdie bleek, weg van hierdie vooropgestelde idees van wat 'n wit man vandag behoort te wees of is.